Hallo geliefdes, wees gegroet in die wonderlike naam van ons Vader, van die Heilige Gees, van Jesus Christus, ons Here. Ons is maar besig met 21 dae om te sê dat ons gaan nie dit sien as 'n lockdown nie. Ons wil graag die goeie goed sien in 'n tyd wat ons in ons huise moet wees. Ons wil dit sien as 'n tyd om nader te beweeg aan die Here. Baie keer is die verskoning van ons het nie tyd om nader te beweeg aan die Here nie. So in hierdie tyd gaan ons bietjie tyd spandeer saam met die Here. Ons gaan sy woord lees 21 dae. Ons gaan saam bid en ons gaan saam ondersoek en ons gaan nader beweeg aan die Here. So kom ons doen dit. Ons is by dag 9. Ons lees vandag Filippense 4 vanaf vers 10. Hierso skryf Paulus: "Ek was baie bly in die Here dat julle na so lang tyd weer gewys het dat julle nog aan my dink. Nie dat julle my ooit vergeet het nie. Julle het nie net die kans gehad om iets te doen nie. Ek sê dit nie omdat ek gebrek ly nie, want ek het geleer om in my omstandighede te behelp. Ek weet wat armoede is en ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding, om genoeg te hê om te eet, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly." Nou vers 13: "Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Nietemin het julle goed gedoen deur my in my moeilike omstandighede by te staan." Dan skryf hy oor die gemeente in Filippi, Ephroditus en die ander mense wat vir hom help. En dan aan die einde dan sluit hy af: alles kom eintlik daarop neer dat aan God kom toe die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. In vers 19: "Hy sal vir julle gee in al julle behoeftes ryklik volgens sy seën." Julle sien dat in hierdie tye moet ons ook vir mekaar bystaan, vir mekaar help. Vanoggend 'n persoon gehad wat net vir my gevra het, kan ons nie help nie? En eenvoudig net te sê, yes, ons kan. Ons kan nog steeds help. Kom ons help mekaar, kom ons staan mekaar by. En hierdie vers 13 wat baie keer gebruik word verkeerdelik deur te sê, maar die Here gee vir my alles en in alles is ek in staat deur Christus wat my krag gee. Dit gaan eintlik hier oor Paulus wat sê dat ek weet wat dit is om min te hê, ek weet wat dit is om baie te hê. En in al hierdie omstandighede het ek gesien dat God my genoegsaam maak van wat ek het. Hy stel my in staat om dit deur te maak. In die goeie tye en in die slegte tye. Hoekom in die goeie tye? Help my dat ek hom sal aanhou aanbid. Daar's 'n gedeelte in Spreuke waar Asaf skryf, dan sê hy: "Here, help my dat ek nie te ryk word om u te ontken nie en te sê u bestaan nie. Help my ook om nie te arm te raak sodat ek moet steel en u naam oneer aandoen nie." So in hierdie gedeelte, dit gaan daaroor, broers en susters, laat ons mekaar help in hierdie tyd, dat ons bystaan. Ons as gesin het besluit dat ons vir ons eie gesin sorg en dan ons drie ander gesinne vir wie ons op hierdie stadium sorg en help in die tyd. Dalk ekstra finansies vir hulle bydra sodat hulle vir hulle iets kan gaan koop by die winkel, sodat hulle ook in hierdie noodtyd kan besef, maar God werk deur ons in hierdie wêreld sodat hy op die ou en die eer kry en die heerlikheid en die roem. Hy sê vir Abraham: "Ek seën jou om 'n seën te wees vir ander." Mag ons in die tyd die seën wat ons wel het, dit wat ons beskikbaar het, mag ons dit deel. Mag dit soos die vroeë kerk wees om te sê, ons sorg nie net vir onsself nie, maar ons sorg ook vir ander. Mag ons die kerk wees wat nie net by mekaar kom nie, maar wat uitgaan na buite en tot seën is vir die wêreld. Wees gegroet in sy wonderlike naam. Gaan wees tot seën en hy sal jou weer seën om tot seën te wees van hierdie wêreld. Amen.